Palmsondag. Wie van julle weet hoekom is dit Palmsondag? Sê 'n bietjie harder. Daar sê. Ons lees daarvan in Matteus 21, toe Jesus Jerusalem ingekom het op die donkie, toe het die mense klere en takke voor hom ingegooi, voor die donkie ingegooi. Dus soos ek gesê het, Matteus 21, en lees dit gerus daar. Ja, kom ek lees dit vir julle. Ja. Toe Jesus begin nader kom, toe Jerusalem begin nader kom, het Jesus en sy disippels die dorpie Betfage geleë in die Olyfberg bereik. Hy het 2 disippels vooruitgestuur met die opdrag: gaan na die dorpie reg voor julle en julle sal 'n donkie daar vasgemaak sien met 'n vul by haar. Maak hulle los en bring hulle hier vir my. As iemand protesteer, sê dan, die Here het hulle nodig. Hy sal hulle nou terugstuur. Dit het gebeur om die profesie te laat vervul. Wat sê? Sê vir die volk van Israel, kyk julle koning kom na julle toe. Hy sagge aard en hy ry op 'n donkie, ja op die vul van 'n pakdier. Die 2 disippels het toe gegaan en gemaak soos Jesus hulle beveel het. Hulle het die donkie en haar vul gebring, hulle klere bo op hulle gesit en Jesus het op die donkie gaan sit. Die grootste deel van die skare het hulle klere, hulle boklere op die pad voor Jesus oopgegooi en ander het takke van die bome afgekap en dit in die pad uitgesprei. Met Jesus in die middel van die optog het die skare uitgeroep: Prys God vir die seun van Dawid. Geseënd is die een wat kom in die naam van die Here. Prys God in die hoogste hemele. Toe Jerusalem binnegaan, was die hele stad in beroering. Hulle het gevra: Wie is hierdie man? Die skare het geantwoord: Hy is Jesus, die profeet uit Nasaret in Galilea. Dis snaaks om te dink dat hierdie selfde mense 'n week later sou skree: Kruisig hom, kruisig hom. Hoekom het hulle hierdie geweldige omdraai gehad van verheerlik hom, prys God vir die seun, prys God, eer aan God, vir Jesus het kom, vir die profeet uit Nasaret, en net die volgende week wil hulle hom kruisig. Van hierdie kant na hierdie kant. Hoekom nie? Hoekom het hulle hierdie verandering gehad? Daar sê, grootliks omdat hy, Jesus, nie aan hulle behoeftes voorsien het nie. Want hulle het iemand gesoek wat hulle sou bevry van die Romeine. Van die verdrukking wat daar van die Romeine is, sou hy hulle vrygemaak het. En hy sou 'n koninkryk, hulle soek iemand wat 'n koninkryk op aarde kom vestig het. 'n Aardse koning. Maar dis nie Jesus se koninkryk nie. Want sy koninkryk is 'n hemelse koninkryk. En daai mense het gedink net aan hulle self. En as gevolg van hierdie feit het dit dan ook beteken dat hierdie mense nie regtig geweet het wie is Jesus nie. Nou Woensdag aand by die sel het Babs vir ons dieselfde vraag gevra. Wie is Jesus? Wie is Jesus? En wie is jy in Jesus? Nou ek was in die week, as ek besig met 'n studie oor autoriteit in Jesus en ons autoriteit wat ons het. En dis waar ek gaan praat ook vir oggend. So vir oggend wil ek vir jou vra: Wie is Jesus? Ek wil jou vra: Wie is Jesus vir jou? En ek wil verder gaan en ek wil vir jou vra: Wie is jy in Jesus? Nou kom ons lees 'n paar Bybelverse saam om te hoor. Wat sê die Here hieroor? Laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en die vee en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip.
En God het die mens geskape na sy beeld. Hoor jy? God het die mens geskape na sy beeld. Na die beeld van God het hy hom geskape. Man en vrou het hy hulle geskape. En God het hulle geseën en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde en onderwerp dit. Heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. Julle lees daarvan in Genesis 1. Deuteronomium 28 vers 1 en vers 13. As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God om sorgvuldig te onderhou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here, hoor mooi, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde en die Here sal jou die kop en nie die stert maak nie en jy sal net boontoe en nie ondertoe gaan as jy luister na die gebooie van die Here jou God wat ek jou vandag beveel om te doen en jy nie links of regs afwyk van al die woorde wat ek jou vandag beveel om agter ander gode aan te loop en hulle te dien nie. Hoor jy wat sê God hierso? Jy sal die kop en nie die stert wees nie. En ons haal dit baie keer aan. Ek is die kop, ek is nie die stert nie. Maar hier's 'n voorwaarde aan ook. Jy moet 'n God se wil wees. Jy moet doen wat God verwag van jou. Psalm 8 vers 4 tot 7. Wat is die mens dat u aan hom dink en die mensekind dat u hom besoek? U het hom weinig minder gemaak as 'n goddelike wese en hom met eer en heerlikheid gekroon. Tanya, wat jy aangehaal het Woensdag aand. U laat hom heers oor die werke van die hande en u het alles onder sy voete gestel. Daniël 7 vers 27. Dan word die koningskap en die heerskappy en die grootheid van die koninkryke onder die ganse hemel gegee aan die volk van die heiliges van die Allerhoogste. Hulle koninkryk is 'n ewige koninkryk en al die heerskappye sal hulle vereer en gehoorsaam wees. As die volk van God, die kinders van God, die Christene, ons wat hom dien. Lukas 10:19. En ek sal jou die sleutels van die koninkryk van die hemele gee, en wat jy ook al op die aarde mag bind, sal in die hemel gebonde wees, en wat jy ook op die aarde mag ontbind, sal in die hemele ontbonde wees. Dis powerful stuff hierdie. Hierdie is kragtige woorde wat in die woord staan. Lukas 10:19. Kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand en niks sal julle ooit skade aandoen nie. Niks sal julle ooit skade aandoen nie. Romeine 5:17 want as ten gevolge van die misdaad van die een die dood geheers het deur die een, veel meer sal hulle wat die oorvloed van die genade en die gawe van die geregtigheid ontvang in die lewe heers deur die een. Die een is Jesus Christus wat ons krag is. Deur hom heers ons. Deur hom is ons kragtig en sterk. Johannes in die 7 gemeentes van Asië, genade en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Here Jesus Christus, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons lief gehad het en ons van ons sondes gewas het in sy bloed en ons gemaak het konings en priesters, gewas het in die bloed van Jesus Christus. Konings en priesters gemaak. Is dit nie groot dinge nie? Kragtige dinge hierso waarvan ons praat. Wat van ons erflating in Christus? Romeine 8:16. Die Gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. En as ons kinders is, dan ook erfgename. Erfgename van God en mede-erfgename van Christus, as ons naamlik saam met hom ly, sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Hoor jy? Erfgenaam, saam met Christus. Ons deel in dit, daar's 'n erflating
vir elke ene van ons. Efesiërs 1 vanaf vers 11. In hom het ons ook 'n erfdeel ontvang. Hoor jy, hier's 'n bevestiging weer, 'n erfdeel wat ons ontvang het deur Jesus Christus. Kolossense 1 vers 12. En dank die Vader wat ons bekwaam gemaak het om deel te hê aan die erfdeel van die heiliges in die lig. Hy wat ons verlos uit die mag van die duisternis en oorgebring het van die koninkryk van die seun van sy liefde. Ons is oorgeplaas van die duiwelse koninkryk na God se koninkryk toe. Koninkryk van liefde. Hy het ons bekwaam gemaak, hy het ons toegerus. Hy het dit vir ons kom gee. Kolossense 3 vers 23. En wat julle ook al doen, doen dit van harte, soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here die erfdeel as vergelding sal ontvang. Hoor julle weer 'n bevestiging dat daar erfdeel is vir elke ene van ons. Elke ene van ons ontvang van God. Galasiërs 3:29. En as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Het dit nou al by jou ingesink vanoggend met al hierdie skrifgedeeltes dat jy 'n erfgenaam is? 'n Erfgenaam van die ewigheid. Dat daar iets meer is. Want met al hierdie verse wat ek nou gelees het vanoggend, moet jy jou bors kan uitstoot en dit moet voel of jy op die wolke loop. Oor die beloftes wat die Here gee hierso, oor dit wie die Here sê wie jy is. En as jy nie bietjie opgecharge is na dit en so bietjie voel, maar hierso is iets in my nie, dan sit en dink jy hierso aan die skaapbout wat brand in jou oond. Vergeet van die skaapbout. Hoor wat sê die Here vanoggend vir ons. Nou as ek en jy gaan terugkyk in die kerkgeskiedenis, is daar soveel geloofshelde, mense wat sterk in hulle geloof was, wie God geroep het, wat die woord geglo het, wat soveel dinge gedoen het, wat presidente en konings se opinies verander het, wat 'n invloed gehad het op leiers, konings, presidente. Dink byvoorbeeld aan William Wilberforce, Hans Hauge, David Livingstone, en dan onlangse figure soos Reinhard Bonke en Billy Graham. Hoe kragtig was Billy Graham geweest, met hoeveel presidente was hy 'n geestelike, hulle geestelike, wat noem hulle dit, verteenwoordiger, hulle die een na wie toe hulle gaan, die een wat hulle geestelik ondersteun het, by wie hulle raad gevra het, oor wie hy in Christus was. Maar die teendeel is ook so, daar's baie mense wat sterk is in hulle geloof, en soveel groot dinge doen, maar daar's soveel meer Christene wat niks doen nie. Ons noem onsself Christene, maar ons lewe dit nie, ons wys dit nie, mense sien dit nie. Want ons wandel nie in die autoriteit wat Jesus vir ons gegee het nie. Ons wandel nie in die autoriteit wat God vir ons gegee het, vir elke ene van ons nie. Veral in 'n tyd soos hierdie is dit baie belangrik dat ek en jy sal weet wie ons is. Dat ons sal weet wie God is. Dat ons sal weet wie ons in God is. Dat ons sal weet wat se krag die Here vir elkeen van ons daar stel, sodat ons in dit kan wandel, met gesag kan lewe en kan wandel. Nou, ons het in die week so gepraat, eintlik al so 2 weke, weet jy wat, nee, meeste van ons het op 'n punt gekom, wat het voel ons is in 'n bokskruit en ons lê daar in die hoek en bloei. Ons is foos geslaan. Dis maar net, ag, die lewe moet nou maar gebeur. Dit wat moet nou maar gebeur. Die lewe moet maar oor my loop, mense moet maar sê, mense moet maar doen, dis nou maar, ag, is okay. Nee. Dis nie wie die Here sê ons is nie. Dis nie wie die Here wil hê ons moet wees nie. Ons is nie lamsakke wat daar in die hoek van die kruit lê. Ag, dinge moet nou maar net gebeur met ons nie. Maar die feit dat Christene nie in God se gesag lewe nie, is nie net 'n vandag ding nie. Dis nie net nou in ons tyd nie. Hoor gou hierso in Markus 4, vertel van Jesus en sy disippels in die storm. Skielik het daar 'n groot storm losgebars en die golwe het in die skei geslaan sodat die skei al begin vol word het. Jesus het op die bank in die agtersteewe gelê en slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom: "Meneer, gee u nie om
dat ons vergaan nie. Toe staan Jesus op, hy bestraf die wind en sê vir die see, hou op, bedaar. En die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê Jesus vir hulle, waarom is julle bang? Waarom is julle bang? Het julle nie geloof nie? En hierdie is nie 'n reaksie wat die disippels verwag het van Jesus nie. Hulle het gedink hy gaan hulle jammer kry en sê, ag, sies tog shame, ai, my boetjie, amper het julle verdrink hoor. Dit was, ai, sies tog. Nee. Dis hoe baie van ons vandag optree. Ons staan en verwag hierdie simpatie. Ag Here, kan U nie sien hoe mishandel die lewe my nie? Ag Here, die skytjie is besig om vol te word. Ek voel ek sink. Nee. Daai disippels moes hy storm stil gemaak het. Dis hoekom die Here met hulle praat en hulle vermaan en vir hulle sê, hoekom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? Hoekom het julle nie die see stil gemaak nie? Hoekom het julle nie gespreek nie? Toe vat Jesus hulle 'n bietjie vas. Ek en jy, selfs soos hy disippels, ons staan nie op nie. Ons val voor God neer en vra, Here doen die, Here doen daai, Here doen dit, Here doen dat. Maar daar's soveel omstandighede wat die Here verwag, ek en jy moet ons autoriteit gebruik. Ons moet opstaan en ons autoriteit vat in situasies. Ja, daar is situasies wat ons die Here moet vra, Here help, Here tree in, Here, maar daar's soveel situasies wat ek en jy die autoriteit moet vat en daai situasie aanspreek. Jesus sê in Markus 11:23, dit verseker ek julle, elkeen wat vir hierdie berg sê, lig jou op en val in die see, en daarby nie in sy hart twyfel nie, mag glo dat wat hy sê gebeur, vir hom sal dit gebeur. Jy loop geloof saam met die woord wat ons spreek. Baie van ons vra vir God om berge te versit, terwyl ek en jy self die gesag in Jesus Christus besit om daardie berge te skuif. Ons kan dit doen, want die Here sê, ek gee vir julle die krag. Ek gee dit vir julle. Hoekom wandel ek en jy nie in die gesag wat die Here vir ons gee nie? Autoriteit, gesag, is die reg wat aan iemand anders behoort, wat ons namens hom gebruik. Dis gedelegeerde mag. Jesus gee dit oor vir ons. Lukas 9 vers 1 lees ons, Jesus het die 12 bymekaar geroep en aan hulle die mag gegee om alle duiwels uit te dryf en siektes te genees. Alle duiwels uit te dryf en siektes te genees. Wat die disippels gehad het, was die gesag om die mag wat aan Jesus behoort te gebruik. Die krag wat Jesus Christus het. Hulle het permissie gekry om daardie krag, daardie mag te gebruik. Die Here het vir hulle gegee. Dis net soos 'n verkeersman met 'n wit handskoen. Het jy al gesien as daai man in die pad spring met sy handskoen? Dis stop die karre en hoe pyl hulle op. Is dit daai handskoen wat so powerful is? Is dit die badge hier op die bors? Ek dink hy sterretjie is kwaai. Nee, is dit omdat daai ou 6'6" is en soos 'n baksteen gebou is? Nee, dit is nie. Dis die autoriteit waarin hy staan. Dis wie daai verkeersbeampte verteenwoordig. Die hele regsinstelling, die instansie wat hy verteenwoordig. Dis waar sy autoriteit is. Nie in sy hand nie. Baie Christene en gelowiges loop nie in die gesag wat aan hulle gegee is nie. En daar's baie redes daarvoor. Eerste ene, daar's 'n gebrek aan kennis oor hierdie gesag. Julle ken hy gedeelte in Hosea 4 vers 6. Wat sê? My volk gaan ten gronde as gevolg van 'n gebrek aan kennis. Waarmee spandeer jy jou aande? Waarmee spandeer jy jou bietjie lostyd? TV? Bikes was, jy kan my bike net soveel keer was en oorbou. Kan hom net soveel keer polish en mooi maak. Hoeveel van jou tyd spandeer jy saam met die Here?
Hoeveel spandeer jy om jouself toe te rus met ietsie anders? Miskien is jy in 'n leierskapposisie. Wanneer laas het jy 'n paar boeke oor leierskap gaan koop? En so 'n bietjie deur die boeke gewerk. Wanneer laas het jy 'n boekie gaan vat? Ek is nou besig met 'n boekie oor integriteit. 'n Bietjie gaan kyk, wat is integriteit? Wanneer laas het jy so 'n bietjie 'n studie gaan doen oor woede? Jy's dalk 'n man met 'n vrou met 'n kort fuse. Wanneer laas het jy 'n bietjie 'n studie gaan doen op dit? Wanneer laas het jy tyd gespandeer om kennis in te win om jouself te verryk? Baie gelowiges verstaan nie die volle omvang van hulle identiteit in Christus en die autoriteit wat hulle het as kinders van God nie. As ek en jy nie verstaan wie ons is en as ons nie verstaan wie God is nie en ons verstaan nie wat het hy en wat gee hy vir ons nie, kan ons nie met autoriteit lewe nie. Ek het nou vir julle al hierdie verse gelees in die begin. Gaan jy vandag as jy huis toe gaan en dalk in hierdie week wat voor lê, so 'n bietjie delf hierin. So 'n bietjie gaan ondersoek doen oor autoriteit. Want dis die regte ding wat jy moet gaan doen. Dis die regte ding wat jy moet gaan doen hierdie week. Tweedens, speel twyfel en vrees 'n groot rol. Die wêreld is vol uitdagings en negatiewe invloede wat maklik kan lei dat ons onwaardig of minderwaardig voel. Skielik is ons finansies nie meer wat dit was nie. Nou voel ek, nee, ek moet nou 'n bietjie terug staan. Is jou waarde gekoppel aan jou geld? Bepaal jou geld wie jy is en wat jy is? Wat van jou mooi bike? Dalk breek jy ding, dalk steel hulle hom en skielik nou staan jy hier so in die hoekie. Nee, ek kan nie. Ek voel onwaardig. Hoeveel mense verkoop hulle bikes en kom hulle nie meer kerk toe nie? Hoekom? Dis mos jou kerk. Jy het nie 'n bike nodig om hier te wees nie. O nee, maar ek voel minderwaardig, ek voel onwaardig en ek het nie 'n bike nie. Bog man. Jou bike bepaal nie jou waarde nie. As iemand met jou waarde bepaal. En dis God. Niemand anders te nie. In plaas daarvan dat ek en jy ons geloof en ons vertroue vashou, dat ons staan op dit, word ek en jy vasgevang in 'n mentaliteit van nederlaag. En dis hoekom ek hierdie studie begin doen het, want alles het net begin verkeerd loop in my lewe. Oralste. Hier by die besigheid is dinge nie lekker nie. Elke plek waar ons gaan is dinge nie lekker nie. Ja, hier spring 'n dingetjie op en ons plant 'n kerk en is dit, ja. Maar ons kom in hierdie mentaliteit van nederlaag. Ag, frek, as hierdie week net verby kan kom. Ek kan dit nie meer handle nie. Wie van julle het ook al so gepraat? Wie van julle is miskien vandag op daai punt? Ja. Ons aanvaar ons omstandighede dat dit onveranderbaar is. Dis nou maar so en dit gaan nou maar so bly en that's it. Ons glo nie dat ons werklik gesag oor ons lewens het nie, dat ons autoriteit het in die geestelike riem en ook in die vlees nie. Hierdie vrees wat ek en jy kry, blokkeer ons vermoë om vanuit die volheid van die Heilige Gees te lewe. Dit wat die Here vir elkeen van ons beloof het. Ons kom nie daarby uit nie, want hierdie vrees en twyfel hou ons terug, dit hou ons vas. Maar derdens is daar 'n kultuur van selfafhanklikheid, me, myself and I. En dit het ons siening van God so verswak. Dit het ons geestelike lewens so verswak en julle weet ek praat baie oor dit. Want ek moet my eie ding doen. Ek achieve. Ek is die een. Ek kan op niemand anders vertrou nie. Hoeveel keer hoor ons dit tot in die gemeente? Jy kan op niemand staat maak nie. Dis net ek. En dan wat gebeur? Dan kry ons hierdie selfde beeld met Christus. Ons kry dieselfde beeld met God.
In plaas daarvan dat ek en jy besef dat ons gesag in Christus het om autoriteit te vat oor ons lewens en oor omstandighede, bek ons net af. Ek kan doen wat ek kan, ek het my beste gegee, that's it, is klaar verby. Ek en jy se beste sal nooit God se swakste met respek gesê kan wees nie. Laastens 'n gebrek aan geestelike dissipline, stilte tyd. Maar nie net stilte tyd nie. Wanneer jy nie Bybelstudie doen nie. Wanneer jy nie bid nie. Wanneer jy nie tyd met medegelowiges spandeer nie. Verloor ons as gelowiges ons krag en ons fokus. Ons kan nie. Daai tyd wat jy met die Here spandeer, daai tyd wat jy hier spandeer, daai tyd wat jy woensdaande by jou selgroep spandeer, dis wat ons kragtig maak. Dis wat ons help. Dis wat ons ondersteun. Ons woensdae wat ons hier ook saam bid, een keer 'n maand, daai selgroepe, daai saambid, dis wat jou krag gee, dis wat ons mekaar deel. Iemand kom met 'n versie of 4 Bybelversies en dan 3 ure later het ons hierdie hele gesprek gehad. Ons het mekaar gestig. Ons het gegroei in die Here. Maar sodra jy begin wegbly van die eredienste af, sodra jy begin jou stilte tyd afskeep, kom jy agter hoe word jy swakker en swakker en swakker en swakker. Dit is so belangrik, spandeer tyd saam met die Here, spandeer tyd saam met medegelowiges. Om met innerlike selfvertroue en geestelike gesag te wandel, moet ek en jy se wortels veilig en diep gevestig wees. Julle weet daai gedeelte in die skrif wat sê soos 'n boom wat by waterstrome geplant is. Ons wortels moet so diep wees en sterk wees. En wanneer ons wortels so diep gevestig is, dan sal ek en jy weet wie ons is. Maar nog belangriker, ons sal weet wie God sê ons is. Want jou opinie van jouself en ander mense se opinie van jou tel nie regtig nie. God se opinie oor jou is wat die belangrikste is. Nie eers jou ma se opinie van jou tel nie. God se opinie van jou tel. Wanneer ek en jy weet wie ons is in Christus, wie ons weet in die Here, weet wie ons is in die Here, het ons selfvertroue en 'n selfversekerdheid wat op iets anders gebou is as prestasies of vermoëns. Ons verhouding met die Here maak dat ons kragtig is, dat ons weet wie ons is, dat ons autoriteit kan vat in ons lewens. En wanneer ek en jy hierdie innerlike krag het, ek kan vir julle eerlik sê, ek het die laaste paar weke het ek regtig gesukkel. Noem dit 'n paar maande. Want dis waar ek was. Ek het vergeet waar is my autoriteit. Ek het vergeet wie ek is in Christus. En soos ek vir julle gesê het, daar het net te veel dinge in my lewe gebeur. Maar weet julle wat, vandat ek begin het met hierdie studie oor hierdie autoriteit en ek het 'n klomp goeters gaan oplees, weet jy hoe het dit binnekant in my begin opstaan? Nie net geestelik, maar oralste. 'n Mens verloor mos jou joy, jy verloor mos alles. Jou vrymoedigheid verloor jy. Maar hierdie week se tyd met hierdie het my kom oplig en dis hoekom ek vir julle wil sê, gaan doen moeite met hierdie. Vra vir die Here wie hy is. Wie hy is kom nie van jou kwalifikasies nie. Jou muur kan vol sertifikate hang.
Kan vol trofees wees. Dis nie wie jy is nie. God sê wie hy is. Hy is die een wat ons roep, hy is die een wat ons bemagtig, hy is die een wat ons help oor al hierdie omstandighede van die lewe, oor die sukkel en die seer. Vind jou krag in Jesus Christus. Amen. Ons sluit die oë. Almagtige Vader, Here, so baie dankie dat ons vanoggend net weer kan kom hoor wie ons is. Wie ons is in U, Here, want U opinie is die een wat tel. Geen ander opinie tel nie, net U sin. En ons dankie, Here, dat U vir ons al hierdie wonderlike, nie net planne het nie, Here, maar dat U vir ons al hierdie autoriteit en al hierdie krag gee. En Here, ons gooi dit so maklik weg. Vergewe ons daarvoor, Here, maar ek bid, Here, dat U vir my en vir elke boetie en sussie help om ons identiteit in U vas te maak, om ons autoriteit in U vas te maak. En Here, wanneer ons hier uitgaan, maak nie saak wat 'n aanval kom nie, maak nie saak wat mense sê nie, Here, dat ons kragtig sal wees, kragtig sal werk, kragtig in ons lewens sal wees, dat ons elke vloek en binding sal breek, Here, dat ons autoriteit oor liggame sal vat, ons liggame, dat ons autoriteit in die geestesrealm sal vat, Here. Al hierdie aanvalle wat so op ons lewens is, Here, dat ons sal ophou in die hoekies lê en krepeer, maar dat ons sal opstaan as warriors, soldate vir die koninkryk. My boetie, my sussie, ek seën jou in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, dat jy jou autoriteit in Jesus sal optel en dat jy dit sal lewe dag vir dag, totdat die Here Jesus vir ons kom haal. Bid hierdie dinge alles nie omdat ons dit verdien nie, ons bid dit uit genade alleen in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Amen. Dankie julle.